Goeiemôre gemeente en baie welkom bij vanoggend se erediens. Baie welkom voor allemaal wat vanoggend saam kuier en bij hierdie erediens is. Mag ons vanoggend herinner word, ons elkeen, maak nie saak waar ons is nie, dat ons ten spyte van ons fysische afstand van mekaar af aan mekaar verbind word deur God en sy liefde. En mag jy, waar ook al jy vanoggend is, God se gemeenskap ervaar. Voordat ons verder gaan, wil ek eers 'n geleentheid gee vir stilgebed. Neem 'n paar oomblikke, maak jou gedagtes, jou emosies stil en probeer konsentreer op hierdie oomblik, op die plek waar jy nou is en dit wat nou om jou gebeur. Ek wil ook vra dat jy die volgende woorde gebruik om jou gebed te vorm. En dit kom uit Genesis 3 uit. Net nadat Adam en Eva van die boom van goed en kwaad vrugte geëet het, het hulle skaam geword en weggekruip. En hulle het geweet hulle het iets verkeerd gedoen. En in Genesis 3 vers 8 lees ons dan die volgende. Hulle het gehoor hoe die Heere God in die tuin wandel, teen die tyd dat die aandwind opkom. En die mens en sy vrou het vir die Heere God weggekruip tussen die bome van die tuin. Maar die Heere God het na die mens uitgeroep en vir hom gevra, waar is jy? Net so vra God ook vir vanoggend vir elkeen van ons, waar is jy? En kom God na ons toe, voordat ons eers na hom kan uitreik. Neem asseblief 'n paar oomblikke se stilgebed en dink hieroor na. Ons hemelse en ons aardse Vader, dankie vir hierdie geleentheid om so by mekaar te kom. Dankie dat ons die geleentheid het om ten spyte van die afstand as 'n gemeenskap van gelowiges by mekaar te kan uitkom. Ek wil vra dat u vanoggend by ons elkeen sal wees. Mag u op u manier met ons elkeen praat. En mag ons ore en ons oë en ons harte oop wees vir enige boodskap wat u vir ons het. Amen. Genade vir julle en seën van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Ons gaan nou saam sing ons eerste lied. En dit is lied 492. In U is vreugde. Ons sing verse 1 en 2 daarvan. Lied 492 verse 1 en 2 in U is vreugde. Kom ons sing saam. Thank you.
is nou een geleentheid voor ons kindermoment. So ek wil vra dat al die jongens in die gemeente nader sit en mooi luister vir 'n kort rukkie. Ek wil julle 'n story vertel van toe ek omtrent so oud soos julle was. Nou, toe ek so oud soos julle was, het ek baie daarvan gehou om speelgoed te hê wat ek self aan mekaar of uit mekaar uit moes haal. Ek het baie keer speelgoed gehad en uit mekaar uit gehaal en dan kon ek dit nie weer aan mekaar sit nie, wat ek vinnig geleer het, nie 'n goeie plan is nie. Maar ek het ten minste 'n klomp speelgoed gehad wat gemaak was om in mekaar gesit te word en weer uit mekaar gehaal te word. So bietjie daarvan was Legos gewees, soos hierdie motorfiets wat julle kan sien, maar ook 'n klomp ander modelle met motortjies en allerlei ratte wat aan mekaar gesit moes word vir dit om te werk. Soos julle kan sien, op hierdie model van hierdie fiets is daar groter en kleiner parte. Die wiel is lekker groot en maklik om mee te werk, maar hier is ander parte wat baie klein is en moeilik mee is om mee te werk. Nou, toe ek klein was en ek met hierdie speelgoed gespeel het, het ek die gewoonte gehad om baie ongeduldig te word as ek nie reg kry wat ek wou reg kry nie. As ek byvoorbeeld hierdie model gehad het en ek wou hom aan mekaar sit en ek het die planne getrou gevolg, maar ek kon vir een of ander rede nie die blokkies kry om op die regte manier aan mekaar te sit nie, dan het ek baie gefrustreerd geword. En baie keer het dit gebeur dat ek sommer hardop skree op die blokkies en so gefrustreerd word dat ek ophou speel. My ma en my pa het my gewoonlik reggehelp. Hulle het my gewys dat dit nie regtig help nie, want in die tyd wat ek frustreerd is of skree, sit die blokkies mekaar nie vas aan mekaar nie. So dit het nie gehelp nie. So mettertyd, na baie jare van speel met sulke modelle, het ek geleer om geduldig te wees. En het ek geleer dat dit vir meer goeders as net speelgoed en speeltel, dat 'n mens geduldig moet wees oor baie meer dinge as net 'n mens se speelgoed. Daar is baie goed wat in die wêreld gebeur, waarvoor 'n mens geduld moet hê, wat 'n mens frustreer, maar wat ons eintlik geduldig voor moet wees. Daar is goed wat jy dalk wil hê, 'n persent wat jy wil hê, of iets wat jy wil hê pappa of mamma moet doen, of 'n partytjie wat jy wil hê, of iewers waartoe jy wil gaan, wat jy nie kry wanneer jy dit wil hê nie. Maar vanoggend wil ek vir julle sê, dat hierdie goeders, waaroor ons so frustreerd raak, aan die een kant nie altyd so belangrik is, soos wat ons dink dit is nie. Want soms is dit net speelgoed. En aan die ander kant leer ons daardeur om geduldig te wees. Iets wat baie belangrik is, vir as mens 'n groot mens is. So vanoggend wil ek julle net los met hierdie prentjie. 'N prentjie van 'n model soos hierdie. En jy kan met enige speelding dieselfde ervaring gehad het. Dat het soms moeilik is om geduldig te wees en om te wag om te kry wat jy wil hê. So onthou dit vandag. Al lyk dinge hoe mismoedig, al is jy hoe gefrustreerd of kan jy nie meer wag nie. Wag eerder nog 'n bietjie. En moenie soos ek maak en skree op die blokkies en dink dat hulle gaan werk dan nie. Dit help nie. Ek het dit geleer op die harde manier. Dankie julle. Julle kan nou op julle plek gaan sit. Gemeente, voordat ons die Bybel saam lees, wil ek vir ons 'n gebed doen. As jy solank die Bybel wil oopmaak, kan jy dit oopmaak by Prediker 11 vers 7. Ons gaan Prediker lees vanaf hoofstuk 11 vers 7 tot hoofstuk 12 vers 8. Maar voordat ons lees, kom ons bid saam. Here, U het die brood gebreek, eens by die meer. Breek nou die lewensbrood vir ons ook, Heer. Mag U waarheid aan ons vandag ontvou, totdat ons iets van U kan aanskou. Amen. Ek lees vir ons
uit Prediker 11 vanaf vers 7. Die lig is aangenaam. Dit is goed vir die oë om die son te sien. As 'n mens lang lewe, moet jy oor alles dankbaar wees. Maar jy moet onthou dat die donker dae van die dood wat kom, ook baie is. Alles kom tot niks. Jy wat jonk is, moet vreugde vind in jou jeug en jou jong dae ten volle geniet. Doen wat jy goed vind en waarvan jy hou, maar moenie vergeet dat God van jou rekenskap sal eis oor alles nie. Hou kommer uit jou hart en vermy wat jou liggaam kan kwaad doen. Ook die jeug en die jonkheid kom tot niks. Dink aan jou Skepper in jou jong dae, voor die swaar dae kom, die jare aanbreek waarvan jy sal sê, ek het daar niks aan nie. Dit is die tyd wanneer die son donker sal word en ook die daglig, die maan en die sterre. Die tyd wanneer dit weer bewolk word na die reën. Dit is die tyd wanneer die wagters van die huis sal bewe, die sterk manne waggel en die malers ophou maal omdat hulle min geword het. Die tyd wanneer dit donker word vir die wat deur die vensters kyk. Wanneer die deure na die straat toe toegemaak word, die geluid van die meel dof word, die tyd wanneer 'n mens opstaan, as die voëls begin sing, al hoor hy geen lied meer nie. Dit is die tyd wanneer hy bang is vir 'n hoogte en vir alles op die pad skrik. Die tyd wanneer die amandelboom in bloei staan, die sprinkaan homself moeisaam voortsleep en die kapperkruid nutteloos word. Die tyd wanneer die mens na sy ewige woning gaan, en die wat treur op straat rondgaan. Die tyd wanneer die silverdraad afgebreek word en die goue kruik breek, die kruik by die fontein stikkend breek en die wiel by die put stikkend val. Die tyd wanneer die stof na die aarde toe terugkeer soos dit was en die gees na God terugkeer waar dit gegee het. Alles kom tot niks, sê die prediker, tot niks. Ons lees net tot sover. Vir baie mense kan hierdie teksgedeelte iets van die emosie vasvang wat hulle ervaar het gedurende hierdie COVID-inperkingstyd. Ek dink daar's mense wat kleur gesien het in die wêreld vir wie die kleur 'n bietjie weggegaan het. En ek dink daar's mense vir wie die wêreld reeds voor die tyd amper kleurloos was, wat nou selfs nog minder kleur sien. Dit wat rooskleurig gelyk het voor die tyd, het die kleur wat het gehad het dalk verloor. As ek vir Koos die Plessis kan aanhaal, ek dink hy vat ook iets van die gees van hierdie teksgedeelte so op die oppervlak vas. Die donker kom van buite en syfer deur die ruite. En ek gooi nog 'n paar kole op die vuur. En die tafels en die laaikas en alles wat eens vas was, versmelt tot blote skadu's teen die muur. Ons drome van gister word somber en sinister. Dit is dalk donker, maar het vat tog iets vas van hierdie tyd. En die emosies wat baie mense ervaar. Vooral daardie gedeelte wat sê, en alles wat eers vas was, verspel tot blote skadu's teen die muur. Dit is asof daar soveel goeders is, wat ons gedink het, ons weet. Vooral oor die toekoms, wat nou heeltemal anders lyk. Ek het hierdie teksgedeelte op 'n idiomatiese manier ook gaan vertaal om 'n paar beelde te gebruik wat iets meer sê van die lewe waarin ons nou leef. Ek gaan dit ook voorlees. Luister asseblief saam. Hierdie is dan ook 'n ander vertaling van Prediker 11 van vers 7. Hoe mooi kan die strale van die son
die wereld nie maak nie. Die kleren van die dag, soos 'n kaleidoskoop. As iemand lang leef en oud word, moet hy of sy elke dag geniet en daarvoor dankbaar wees. Maar jy moet onthou van die dood, dat die donker dae van die dood ook lang duur. Die lewe is soos tweedehandse sigaretrook, soos kos wat geëet en uitgespoeg is. Jy wat nog jonk is, jy moet jou lewe daarom geniet en altyd gelukkig wees. Volg jou hart en jou oë en jou siel. Doen wat goed is vir jou, maar onthou, God sal jou vra om rekenskap te gee. Eendag sal jy by sy voete moet sit en praat oor die lewe wat jy gelei het. Terwyl jy jonk is, moet jy pyn en verdriet en kommer so ver weg moontlik van jou hart hou. Jy gaan nie vir altyd jonk wees en min verantwoordelikhede hê nie. Jonk wees beteken ook nie meer wat het moet beteken nie. Dit is soos tweedehandse sigaretrook. Onthou nou, daar waar jy sit, wie jou lyf sel vir sel aan mekaar geweef het, voordat die dag kom wat jy begin uitvoel en sê, die lewe is nie meer lekker nie. Wanneer jy in die laatmiddag nie meer die verskillende kleure van die sonsondergang kan onderskei nie, en die maan vir jou 'n doffe kol in die gietswart nag word, en die sterre iets word wat jy kan onthou, maar nie meer kan sien nie. Wanneer jou liggaam jou nie meer so getrou gehoorsaam nie, wanneer jou spiere swakker word en selfs verdwyn, jou bene moeilik loop, jou tande net sagte kos kan kou, en jou oë soos 'n opgewasemde venster word. Wanneer jou ore nie meer die geraas van die stad kan hoor nie, en die stemme om jou sagter en meer onduidelik word. Al staan jy saam met die voëls op in die oggend, help dit nie, want jy kan hulle nie meer hoor nie. Wanneer jy 'n steil opdraande sien, en dit lyk soos 'n onoorkombare berg, en jy te bang word om te klim, jou hare gaan so wit en so uil word, soos die strepe op 'n ou teerpad. Jy het lankal opgehou om enige iets te begeer, en mense in swart klere begin saamdrom vir jou begrafnis. Uit die waterput breek die tou waarmee jy die skepemmer oplig. Die beker waaruit jy drink, val op die grond en spat in skerwe. Dan word ons weer stof, word ons liggame weer deel van hierdie aarde en gaan ons lewensasem terug na God wat dit in ons ingeasem het. Die lewe is betekenisloos, soos om tweedehandse sigaretrook in te asem, om klaargekoude kos te eet. Niks is soos wat het moet wees nie. Dit is een van die algemeenste emosies wat ons in hierdie COVID en inperkingstyd ervaar. Die ontwrigting van hierdie virus en die gevolge daarvan is van so aard dat dit ons totaal en al opnuut moet laat dink oor die toekoms. En nie net die toekoms nie, selfs die hede. Daar is 'n aanhaling wat dateer uit die 1930s. Iemand het gesê, "The future is not what it used to be." Dit is net so 'n belangrike ding van die tyd waar ons nou leef. Ons hede is dalk ontwrig, maar dit is die effek daarvan op die toekoms wat ons baie keer die meeste vang en wat dalk die swaarste op ons gemoed lê. Ons kan nou 'n plan maak met die onmiddellike omstandighede. Die vraag is, as dit waar is, soos wat almal sê, dat alles anders gaan wees na hierdie virus, hoe gaan dinge anders wees? As alles anders gaan wees, hoe gaan ons dan lewe? Ons kan nou 'n plan maak en vinnig aanpas in die kort termyn, maar wat van die lang termyn? Dit is ook 'n tyd waarin ons kan agterkom watter
belangrike rol ons prent van die toekomst speel in ons hede. Dink vir 'n oomblik daaraan. Hoe groot rol speel die manier waarop jy oor môre dink op in jou aksies van vandag? Hoe groot rol speel die manier waarop jy dink oor hoe die lewe oor 10 jaar vir jou gaan lyk op jou aksies vandag? In ons moderne samelewing bepaal ons toekomsdenke ons hede denke op 'n manier. Of anders gesê, ons toekomsdenke bepaal ons optrede in die hede. En dit is wat hierdie COVID-inperking so moeilik maak. Die effekte daarvan, dit is wat die effekte daarvan so verrykend maak. Skielik is alle planne op ys gesit. Die lewe gaan aan op 'n manier, daar is sekere aspekte van die lewe wat normaal aangaan, maar vir die gemiddelde mens het alles op een of ander manier verander. Die boek Prediker word deur iemand beskryf as met die woorde wysheid vir verandering. Hierdie gedeelte wat ons nou gelees word baie keer opgesom deur hierdie laaste gedeelte wat sê alles kom tot niks. En as mens dit lees, kan jou gemoed somme in jou skoene insak. Die vraag is, dit is wat die prediker eens gesê het, maar is dit die enigste boodskap in hierdie teks? Is dit wat die prediker vir ons vandag wil sê? En is dit die prediker se doel om die laaste bietjie hoop wat ons het, van ons te beroof? Ek dink nie so nie. Ek wil graag aansluit by die idee van die prediker as wysheid vir verandering en veral verandering van die toekoms. Ek het reeds nou genoem oor hoe ons idees oor die toekoms moes verander in hierdie tyd. Noodwendig. Maar ons oor die idees oor die toekoms gaan ook in die volgende ruk baie verander, soos wat ons sien hoe die wêreld verander. Een van die moeilikste goed gaan wees om vrede te maak daarmee dat ons toekoms wat ons gedink en ons het, ons nie meer gaan hê. Een van die moeilikste goed vir baie mense, dalk vooral jong mense vandag, is om te dink maar ek het al hierdie toekomsplanne gehad, ek het hierdie prente, hierdie visie gehad van hoe die toekoms gaan lyk, hoe ek in die toekoms gaan lyk en waar ek in die toekoms gaan wees. En dit het nou heeltemal verander, moontlik vir altyd. Dit klink dalk melodramaties, maar ons moet afskeid neem van ons ou manier van dink oor die toekoms. Dit is die enigste manier hoe ons sinvol nie kan dink oor die nuwe toekoms wat voor ons lê. Die prediker as wysheid vir verandering lê juis klem in hierdie gedeelte oor hoe God by jou is as jy jonk is. Hy gee vir ons die gawes om die lewe te geniet. En hy is ook daar wanneer ons oud is, wanneer dit voel asof daardie gawes wat hy vir ons gegee het, besig is om ons te verlaat. Nou voel dit in hierdie COVID-tyd asof ons beroof word van so baie goed, ook van 'n toekoms. Al ons toekomsplanne lyk anders. Waar is daai toekoms wat ons gedink het ons het heen? Dit is weg. Die ironie is, dit gebeur eintlik elke dag so, maar omdat hierdie op so globale skaal gebeur het en omdat dit so verrykend is, het dit ons allemaal tot stilstand geroep en tot so mate weer laat dink dat ons nou op 'n ander manier besef hoe min beheer ons oor die toekoms het. Een van ons grootste uitdagings gaan wees om sinvol nie te dink oor hierdie verandering. En dit is hoekom die Predikerboek so belangrik is en hierdie teks so belangrik is. Een manier wat ons kan help om makkeliker vorentoe te beweeg is om afskeid te neem van dit wat ons nou verloor het. Of dit nou iets is wat ons fisies by ons verloor het en of dit iets is soos 'n toekoms wat ons dink ons gehad het wat ons verloor het. Dit speel 'n ewig groot rol.
Daarom het ek gedink dat het dalk vreemd mag wees, maar dalk sinvol kan wees, dat ons vandag een lied sing wat ons gewoonlik sing by begrafnisse, hier in die middel van die eredienst. Die rede waarvoor is eenvoudig dit. Daar is baie mense wat in hierdie tyd afskeid moes neem van ander mense, geliefdes. Daar is mense wat ander vorme van verliese beleef het. Daar is mense wat alleen is. Daar is mense wat verliese by hulle werk of hulle besighede beleef het. Maar allemaal van ons het verlies beleef aan die toekomste wat ons gedink het, ons gehad het. En of ons reg of verkeerd was om vast te hou aan die toekomste en so te beplan, dit is 'n ander vraag. Die feit van die saak is, ons het nou hulp nodig om te verander in 'n nuwe tyd. Ons het nou hierdie hulp van prediker nodig. Ons het wysheid vir verandering nodig. Een ding wat ons kan help vir hierdie verandering is om op 'n manier te rou. Miskien doen jy al klaar, maar ek het gedink dat ons vandag as 'n gemeente dit saam doen met net een lied. In die middel van die erediens, nie as 'n afsluiting nie, ons gaan nie afsluit op hierdie noot nie. Maar bloot om te erken in hierdie tyd dat dinge moeilik is. Ons gaan lied 602 saam sing. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n lied wat ons gewoonlik sing by 'n begrafnis of 'n roudiens. En ons sing dit vandag om te erken, om uiting te gee aan die verskillende vorme van rou wat ons in hierdie tyd beleef het. So, daar waar jy is in jou huis, of waar ook al jy hierdie kyk, neem 'n oomblik en sing saam as jy wil. En gee uiting aan een van die goed wat ons in hierdie tyd beleef. 'N verlies aan mense, aan geliefdes, 'n verlies aan die lewe wat ons gedink het ons gehad het, maar ook 'n verlies aan die toekomste wat ons gedink het ons het. Kom, 'n aarde nuut en vry. Sulke mooi woorde en gepas. Want wanneer hierdie inperkingstyd vir ons te erg word, sukkel ons juis om te sien dat daar 'n nuwe hemel kom, dat daar reeds 'n nuwe aarde is. Die vraag is nou, hoe gaan hierdie aarde lyk? Hy mag dalk niet wees, die wêreld waarin ons binne gaan, mag dalk niet wees, maar gaan dit vry wees. Hoeveel van die wêreld waarin ons gewoond is, gaan dan nog wees? Wat is die uiteinde van hierdie verandering? En gaan alles wat ons tot nou toe gedoen het, vir niks wees nie? Is dit waar, soos wat die prediker hier sê op 'n paar plekke, alles kom tot niks? Of Koos Du Plessis sê, alles word maar skadies teen die muur. Ek dink nie die prediker sê net dit nie.
Dit lyk daarom nie of die prediker se bedoeling was om die laaste bietjie hoop wat ons gehad het van ons te beroof nie. As wysheid vir verandering kan mens hierdie teks ook anders lees en jy is welkom om dit by die huis in hierdie week te doen. Ons kan ook hierdie teks lees en ons fokus verskuif van hierdie paar sinne wat sê alles kom tot niks en kyk na 'n paar ander leidrade wat daar in hierdie teks vas is. Een daarvan is God se rol in hierdie teks. Ons lees dat wanneer ons jonk is, gee God vir ons die lewe om te geniet. En dat wanneer ons oud is, gaan ons verantwoording doen aan God vir hierdie lewe. Aan die een kant geniet die lewe, lewe die lewe voluit, volg jou hart en siel en aan die ander kant onthou dat jy eendag daarvan verantwoording kan doen. Dit kan dalk baie kwaai klink op 'n manier. Maar dit is eintlik so 'n mooi beeld. Ons ontvang nou of wanneer ook al ons in ons lewe is in watter fase ons ook al mag wees, die lewe in verskeie forme. Die volheid waartoe ek en jy die lewe ontvang verskil. Die volheid waartoe ons die lewe kan beleef in die verskillende lewensfases verskil ook waar ons ontvang tog die lewe van God af. Ons ontvang die lewe om te geniet, ten volle te geniet, om ons harte te volg. En dan moet ons ook verantwoording daarvoor doen. Eendag gaan ons by die voete van God sit en met hom moet praat oor hierdie lewe wat ons gelei het. Is dit nie juis die krag en so mooi en die gedeelte wat so mooi is van hierdie teks nie? Ons ontvang hierdie geskenk van God en God gaan ons nooit verlaat nie. Ons kan hierdie geskenk nou ontvang en lewe asof niks ons keer nie en vergeet van God, maar God gaan nooit van ons vergeet nie. En dit is so belangrik om juis in hierdie tyd te onthou. Ons lewe op hierdie oomblik te midde van groot verandering. Ons lewe in 'n nuwe wêreld op 'n manier. Ons lewe ook in 'n tyd waarin die toekoms skielik heeltemal vreemd lyk. Meer as ooit het ons wysheid vir verandering nodig. En in hierdie teks in Prediker kry ons juis dit. God is daar wanneer ons jonk is en die lewe geniet. En aan die einde van ons lewens is God weer daar sodat ons met hom kan praat oor hierdie lewe. En tussenin gebeur die lewe met ons en het ons die lewe en krag van God ontvang om in hierdie wêreld te leef. Die vraag is nou, hoe leef ons in hierdie nuwe wêreld? Die prediker sê, alles kom tot niks. Alles kom tot niks, wanneer ons vergeet om saam met God in hierdie wêreld te leef. Alles kom tot niks, wanneer ons vergeet, dat self te midde van hierdie verandering, is God nog steeds hier. Die verandering beteken nie dat God weg is nie. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. In hierdie verandering is daar nuwe geleenthede. Dit kan dalk swaar gaan, maar God gaan nie verdwyn nie. Hy gaan vir ons die lewe gee op 'n ander manier. Ons moet reg wees vir hierdie verandering. Vir 'n wêreld wat anders lyk en vir 'n toekoms wat vreemd is, maar waaraan ons ten minste weet dat God vir ons wag. Mag ek en jy en almal die wêreld oor in hierdie tyd wysheid vir verandering ter harte neem. Mag ons sien dat die wêreld nie eindig nie, dat ons nie die toekoms verloor het nie, maar dat daar nou 'n nuwe wêreld en 'n nuwe toekoms vir ons lê. En dat ons nou ons lewe kan lewe in 'n tyd van verandering waarop ons seker maak dat ons met wysheid hierdie toekoms ingaan en anders na die wêreld kyk as wat ons het tot nou toe. Amen.
Voor ons afkondigings vandag wil ek sommer net uitlig dat die deerkollekte gaan vir die instituut vir blindes, dat het ook Vadersdag is en dat ons saam met al die paas hoop dat julle 'n baie lekker dag het. En dan wil ek ook geluk sê vir almal wat in hierdie week verjaar wat kom. Mag jy geseënde verjaarsdag hê en mag die jaar wat kom ook vir jou 'n goeie jaar wees. Dis nou tyd vir dankoffers. Jy het nou geleentheid om die Here te dien met jou dankoffer. Ons vra dat jy asseblief bidend 'n dankoffer sal oorweeg. Jy kan per EFT inbetaal of die QR-kode gebruik wat nou op die skerm gaan verskyn. Ons slotlied vandag is lied 519. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ons sing verse 1 tot 4. Kom ons sing nou hartlik saam aan hierdie ongelooflike mooi lied. Asseblief die seën van die Here. Mag die Here ons seën en ons beskerm. Mag die Here tot ons redding verskyn en ons genadig wees. Mag die Here ons gebede verhoor en aan ons vrede gee. Amen.